In die woordbediening, broeders en sisters, is ons bezig met, wat u nou reeds weet, met een baie kort reeks oor God en jou goed. Ons gaan nog DV ook volgende zondag hier aan aandag gee. Kom ons lees vir oggend, nou na aanleiding hiervan, saam uit Psalm 24. Psalm 24 met die geweldige groot thema, alles behoort aan die Here. Kom ons lees dit saam, Psalm 24. Een psalm van David. Die aarde en alles wat daarop is, die wereld en die wat daar woon, alles behoort aan die Here. Want hy die fundamente daarvan in die see gelê en het stevig gevestig in die waters. Wie mag die berg van die Here opgaan en wie mag in sy heiligdom gaan staan? Die een wie sy hande rein en wie sy hart suiwer is, wat alle bedrog vermy en geen vals eed aflê nie. So iemand sal van die Here seën ontvang en God sy redder sal reg aan hom laat geskied. Die mense wat aan sy wil vra en hom dien, is die geslag van Jakob. Verbly julle poorte, wees bly eeuwe ouwe deure, want die magtige koning wil ingaan. Wees hier die magtige koning, die Here, sterk en geweldig, die Here, oorwinnaar in elke stryd. Verbly julle poorte, wees bly eeuwe ouwe deure, want die magtige koning wil ingaan. Wie is hy hierdie magtige koning? Die Here, die Almagtige. Hy is die magtige koning. Teksverse, broeders en susters, is vers 1, 2 van Psalm 24. Die aarde en alles wat daarop is, die wereld en die wat daar woon, alles behoort aan die Here. Nou, lieve broeders en susters en kinders, vir aardse dinge, om aardse dinge te hê, gee mense hulle bloed. Om iets te besit, om besitreg van iets te hê, voer die mensdom al deur die eeuwe geweldige groot oorlog. Lande word binnengeval, nasies word onderwerp, klein volk en stamme word uitgeroei, sodat die mens iets kan hê, iets kan besit. En in vandagse wêreld waarin ons leef, word een mens sommer doodgemaak terwille van een selfoon, terwille van een rekenaar, terwille om een paar cent te hê. Besit, om iets te besit en te hê, is vandag baie mense se Here en die God wat hulle dien. Want wat anders vra mense vandag? Wat anders er is daar eintlik om voor te lewe? Sien maar waaroor die lewe moet gaan nie. Iets te besit, iets te kry. Weet jy, ons as Christene word onwillekeurig hieraan aan blootgestel. Aan hierdie kultuur van net hê en besit en nog meer. Ek sê, ons word hieraan blootgestel en ons kan baie maklik hiermee meegesleer word, ook as kinders van die Here.
Hoe moet ons dan kijken? Hoe moet ons dan denken? Oor al die stoffelijke zeningen wat die Heere vir ons gee elke dag van ons leven. Weet in hierdie hele saak is daar vir elke Christen gelovige een kritieke kardinale vertrekpunt wat ons nooit in ons leven moet vergeten. En daar is een grondbeginsel. En ons krijg dit in Psalm 24. Een baie sterk en een baie radikale uitspraak van Psalm 24. Die aarde en alles wat daarop is, die wereld en die wat daar woon, alles behoort aan die Heere. So, dit is die vertrekpunt. Dit is die grondbeginsel. Alles, ook dit wat ek ontvang uit die hand van die Heere, alles behoort aan die Heere. Dit is die machtige skepper van alles, broeders en sisters, is God die eienaar van alles. Nou, weet jy, dit is iets wat die Bijbel oor en oor vir ons sê. Kom, ek vat net enkele gedeeltes. Haggai 2 vers 8 sê die Heere, aan my behoort al die silwer, aan my al die goud, sê die Heere die Almachtige. In Psalm 50 sê die Heere, ek wil geen jong bulle uit jou stal hê of bokke uit jou krale nie, want al die diere in die bos is myne. Die wild op duisende berge is myne. Ek ken al die voels van die berge, al wat roer op die veld is myne. Ek sê jou nie vra as ek honger sou kry nie, want die aarde en alles wat daarop is, behoort aan my. Ook ons besittings, broeders en sisters, dit wat die Heere aan ons gee, behoort aan hom. Jy onthou, 2 weke terug, die gedeelte waarby ons stilgestaan het uit 1 Kronieke 29, hoor net weer daar die woorde, van u kom rijkdom en eer, u heers oor alles, mag en kracht word dier u geskenk, en het berus by u, om enige iemand groot en sterk te maak. En hoor dan wat bid David, en nou loof ons u ons God, ons prijs u glansryke naam, want wie is ek, en wie is my volk, dat ons die vermoë sou hê om sulke gawes te bring. U sal onthou, hulle het geweldige gawes van goud en silwer gebring vir die bou van die tempel. En dan sê David, alles kom toch van u af. En ons gee aan u wat ons van u gekry het. Ons gee aan u wat ons van u gekry het. Alles, broeders en sisters, wat ons het, kom uiteindelik van die Heere af en behoort aan die Heere. Ons het niks wat ons nie van hom ontvang het nie. Al ons stoffelike besittings, ja, ook ons talente, ons geestelike gawes, ons tyd, ons lichaamskragte,
Die geleenthede wat die Here vir ons gee in hierdie lewe. Al die voorregte wat ek het. Ons het dit van die Here ontvang. Weet jy, dis so prachtig dat Paulus in die Korintiërbrief die vraag vra. Wat besit jy wat jy nie ontvang het nie? Wat besit jy wat jy nie ontvang het nie? Alles behoort aan die Here. Wat ek het, kom van hom af. So bely ons dit, broeders en susters, en so glo ons dit, ook as ons met mekaar hieroor praat. Maar weet jy, om hieroor te praat is nog relatief maklik. Maar om het te doen, is iets heeltemal anderster. As alles dan aan die Here behoort, hoe moet ek dan omgaan met letterlik alles, wat die Here aan my skenk, wat uit sy hand na my toe kom? Weet, ek dink die Bybel help ons geweldig baie wat dit betref. Die Bybel het hiervoor 'n bepaalde woord, 'n begrip. Die Bybel sê namelijk dat ek en jy bestuurders, ons kan ook sê rentmeesters is, van al die Here se wonderlike gawes aan ons. Ek sê weer, die Bybel sê ons is rentmeesters, ons is bestuurders van die Here se gawes. Hy dra nie eienaarskap aan my en jou oor nie, maar hy stel jou en my aan as bestuurder, as rentmeester, van dit wat aan hom behoort. Weet jy, en ek dink dit is 'n geweldige kopskuif wat ons hierin moet maak. Want is dit nie waar dat ons so maklik sê, maar hierdie is myne. Ek het daarvoor gewerk, dis myne, niemand anders is sin nie. Ons wat so maklik sê, maar ek kan besluit wat ek hiermee gaan doen. Want dis myne. Dit behoort aan my. Die Bybel praat van, ons is rentmeesters, ons is bestuurders. Weet jy, hierdie woord, rentmeester wees, of bestuurder wees van Godse eiendom, is 'n begrip wat ons Here Jesus self 'n hele paar keer gebruik het. Hy gebruik dit onder andere baie sterk in sy gelykenisse, in die gelykenisse van die talente, gelykenis van die muntstukke. Kom my heeltyd terug op hierdie bestuurder wees, rentmeesterskap van dit wat aan die Here behoort. Kom, ek verduidelik dit gou-gou vir u. Die Griekse woord vir rentmeester, vir bestuurder wees is oikonomos. Jy moet nou nie skrik daarvoor nie. Hierdie woord is saamgestel uit twee dele. Oikos, dit beteken huis. Oeps. En dan die tweede deel, nomos, wat beteken 'n wet of beheerder. Ons is, as ons net bietjie tegnies hierna gaan kyk, wat
Wat is ons? Ons is bestuurder van een huishouding. Ons is in hierdie geval, ons is bestuurder van God sy huishouding. Nou sal u jouself herinner, in die Bybelse tyd het 'n huiseienaar wat gewoonlik 'n baie ryk persoon was, het hy normaalweg vir hom rentmeester of 'n bestuurder aangestel, vooral omdat hy baie tye weg sou wees van sy eiendom af. En as hierdie huiseienaar nou vir hom hierdie rentmeester aangestel het, dan het hy vir hom die bevoegdheid gegee om besluite te neem oor sy eiendom, oor hoe hy dit wat aan sy eienaar behoort gaan aanwend en gebruik en vermeerder ensovoort. So rentmeester het selfs volmag gehad om op 'n vergadering wat daar sou wees of 'n byeenkoms wat daar wees namens die eienaar standpunt in te neem. So huiseienaar het so rentmeester ten volle vertrou. Het hom vertrou met sy besittings. Nou wanneer hierdie huisheer terugkom, en jy sal nou onthou, destyds het hulle nie geweet wanneer iemand terugkom, hy kon hom nie op 'n selfoon bel nie. Hy kon enige tyd terugkom. En as hy terugkom, dan moes alles in orde wees. As hy terugkom, moet hierdie rentmeester, hierdie bestuurder van hom, verslag doen oor, wat het hy gedoen? Met alles wat aan sy eienaar behoort. En die groot vraag dan was heeltyd, hierdie rentmeester, was hy 'n eerlike, betroubare, verantwoordelike bestuurder? Of het hy dalk homself gaan verryk met sy eienaar se goed? Hy moes dus kom verslag doen. Wat het hy gemaak met dit wat aan die eienaar behoort het? Ek en jy, my liewe broeders en susters, en ek dink dis 'n konsep wat ons onsself voortdurend aan moet herinner, wat ons by onsself moet inskerp. Ons is elkeen 'n rentmeester van God se eiendom, van dit wat hy aan my gee. Ons moet onsself voortdurend daaraan herinner. Ons werk met sy besittings wat hy aan my toevertrou het, of het nou geld is, of het nou talente is, of het gawes is, of het nou tyd is wat die Here aan ons gee, of liggaamskragte, maak nie saak nie. Ek werk met die Here se goed, wat hy my toevertrou het, en sê, ek ag jou hoog genoeg om dit te bestuur. As rentmeesters moet ek en jy besluite neem oor die aanwending en hoe ons dit wat die Here aan ons gee gaan aanwend. Geweldige, belangrike besluite. Ek en jy sal ook eendag aan die Here moet verslag doen. Verslag doen oor dit wat hy aan ons toe vertrou het, of het nou baie was en of het min is, maak nie saak nie.
Hy gaan vir ons vra, my kind, wat het jy gemaak? Dit wat ek vir jou gegee het. En die vraag gaan wees, watter soort rentmeester was ek en jy? Watter soort rentmeester was ons? Van al die gawes wat die Here aan ons gee, om hy ons seën. Watter soort rentmeester was ek van God se goed? Weet jy, as 'n mens literatuur hieroor lees, dan is daar geweldig baie skrywers wat hierdie punt na vore bring. En dit is dat ons as Christene, as kinders van die Here, dalk anderster moet begin dink oor ons geld. Anderster moet begin dink oor ons goed. Anderster moet begin dink oor die geleenthede wat die Here vir my gee in hierdie lewe, oor anderster moet begin dink oor die tyd wat die Here vir my gee. My lewensdae, hoe gebruik ek dit? Waarvoor gebruik ek dit? Dis ons moet dalk anderster begin dink ook oor die gawes, die geestelike gawes wat die Here ons mee geseën het. Want wat het ek en jy? Wat het ek en jy wat ons nie ontvang het nie? Alles behoort aan die Here, sê Psalm 24. En hy het my aangestel as bestuurder, as rentmeester van sy goed, en die grootste verantwoordelikheid. Wat kan ons nou help om verantwoorde rentmeesters, bestuurders van God se eiendom te wees? Ek dink dis 'n vraag, broeders, wat in my lewe en verseker ook in u lewe. Kom ek probeer net enkele sake vir u oor deurgee. Dink die eerste ding in my aanwending, in my bestuur van dit wat God aan my gee, of nou baie of min is. Dus gebruik ek dit, wend ek dit aan tot eer van die Here en tot uitbreiding van sy koninkryk. Wend dit aan tot eer van die Here en tot uitbreiding van sy koninkryk. Spreuke 3 vers 9 sê pragtig, vereer die Here met offerandes uit al wat jy besit en met die beste uit jou oes. Dink is genoeg stof tot geweldige nadenke oor hoe ek en jy môre en dinsdag en woensdag bestuurders gaan wees van God se eiendom. Die eerste tot eer van God en uitbreiding van sy koninkryk. Dink die tweede ene is, gebruik dit wat die Here aan jou gee om vir jouself en jou gesin goed te sorg. En dis hoekom die Here dit ook gee. Gebruik dit om kos op die tafel te hê. Klere, huisvesting. En dan gee die Here dit ook, broeders en susters, dat ons ook daar uit die mooie en die wonderlike van hierdie lewe ook kan gaan geniet, natuurlik binne perke. Hy gee dit aan ons.
dit ook te kan geniet, ten volle te kan geniet, dit waarmee hy ons seën. Ek in die derde plek kan ons sê, gebruik en bestuur dit wat die Heere aan jou toe vertrou het, ook tot hulp van jou naaste, dan vooral hulle wat gebrek ly. Laat daar uit jou bestuur van dinge, een gees van barmhartigheid uitstraal. Dit kan ons nie anders te nie, broeders en susters, want ek en jy leef van die Heere se barmhartigheid. Ons leef van sy barmhartigheid in Jesus Christus teenoor ons. En dat die Heere vir ons sê, in jou bestuur van alles wat ek in jou toe vertrou het, gee net ook daai barmhartigheid deur. Wees barmhartig, soos wat ek teenoor jou barmhartig is. Die aarde en alles daarop, broeders en susters, behoort aan die Here. Ek en jy het niks wat ons nie van die Here ontvang het. Op Sondag mag hierdie woorde vir ons wonderlik klink. Mag dit selfs reg en goed wees. Ons kan selfs sing daarvan. Maar maandag en dinsdag is dikwels 'n ander dag. Wat doen ek dan? Met dit wat die Heere aan my toevertrou het. Watter soort rentmeester is ek? Van die Heere so goed. Watter soort bestuurder is ek? Van sy goed wat hy aan my toevertrou het. Mag dit u help in hierdie week wat kom. Eer en tot seën van die Here. Amen. Onse hemelse Vader, ons aanbid U en verheerlik U as die skepper en die onderhouer van alles. Alles in die hemel en op die aarde behoort aan U. En ons dank U Here dat ons uit U hand ontvang wat ons nodig het. Ons dank U vir U sorg, by tye op maniere wat ons nie eers kon indink nie. U sorg vir ons. U vertrou aan ons ook soveel van U dinge toe. Ons is rentmeesters, ons moet rentmeesters wees van U geld. Van die eiendomme, van die talente en gawes, ja alles wat U aan ons gee. En Vader, ons wil werklik U eer, U verheerlik met dit wat ons van U ontvang. En ons bid, help ons hierin. Geef vir ons wysheid, geef vir ons insig, sodat uit ons goed U verheerlik kan word, U koninkryk gedien kan word, ander mense ook U liefde kan proe. Lei ons op hierdie pad en bind ons al meer aan U vas as die gewer van alles, van alle goeie gawes. Ons bid Here vir 'n geseënde dag. Van saamwees as gesinne, as families, as U kinders.
Geef ons vandaag rus en vrede in U en groot blijdschap oor U genade. Ons bid het om Christus ontwil. Amen.